Welkom by ons bespreking oor die politieke impak van korrupsie. Ons sal ondersoek hoe korrupsie die regering en politiek beïnvloed. Korrupsie, die misbruik van openbare mag vir private gewin, het 'n diepgaande impak op die politiek deur vertroue in regeringsinstellings te ondermyn. Dit ondermyn die publiek se vertroue in politieke leiers en verminder vertroue in die billikheid en doeltreffendheid van demokratiese prosesse. Korrupsie lei hulpbronne van openbare dienste af om die korrupte elite te bevoordeel, wat sosiale en ekonomiese ongelykhede vererger. Dit verswak die oppergesag van die reg en ondermyn demokratiese beginsels soos aanspreeklikheid en deursigtigheid, mag in die hande van 'n paar konsentreer. Korrupte regerings verloor legitimiteit, wat lei tot onstabiliteit, proteste en moontlik regimeverandering in uiterste gevalle. Die politieke implikasies van korrupsie is verrykend, vertroue in die regering beïnvloed, toenemende ongelykheid en demokratiese waardes ondermyn. Dankie dat u aan hierdie bespreking deelgeneem het. Korrupsie se politieke impak. Om hierdie gevolge te verstaan is noodsaaklik vir die bevordering van 'n meer deursigtige en verantwoordbare regering.